Hallo bots en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons vir oulaas na die boek Levitikus. 'n Belangrike deel van Levitikus is die beskrywing van feeste en spesiale dae wat die Israeliete moes vier. Hierdie feeste het hulle gehelp om God te onthou en te dank vir sy goedheid. Kom ons loer na wat Levitikus sê en wat ons daaruit kan leer. Die Sabbat. In Levitikus 23 vers 3 staan daar: "Ses dae lank moet daar gewerk word, maar op die sewende dag is dit 'n Sabbat van volkomne rus, 'n heilige samekoms." Ons moet eendag per week rus en tyd saam met God en ons familie spandeer. Dit is 'n tyd om te herstel en dankbaar te wees. In Levitikus 23 vers 4 tot 8 lees ons oor die Paasfees. In die eerste maand op die 14de dag van die maand in die aand is die Paasoffer van die Here. Maats, hierdie fees herdenk hoe God die Israeliete uit Egipte bevry het. Dit leer ons om dankbaar te wees vir God se verlossing in om sy groot dade te onthou. Ons lees oor die fees van ongesuurde brode in Levitikus 23 vers 6 tot 8. En op die 15de dag van hierdie maand is die fees van die ongesuurde brode vir die Here. Maats, hierdie fees herinner ons aan die tyd toe die Israeliete vinnig uit Egipte moes vertrek. Dit leer ons om God se voorsiening te onthou en om te vertrou dat hy vir ons sal sorg. Die fees van Basyne, Levitikus 23 vers 23 tot 25 lees as volg. Die Here het vir Moses gesê: Sê vir die Israeliete, die eerste dag van die sewende maand moet vir julle 'n buitengewone Sabbat wees, 'n herdenkingsdag aangekondig met 'n geskalk, 'n heilige by einkoms. Hulle mag geen gewone take verrig nie en hulle moet 'n offergawe vir die Here bring. Hierdie fees begin die maand met 'n spesiale dag van rus en viering met bassyne of trompete. Dit herinner ons aan God se goedheid en gee ons tyd om te reflekteer en dankbaar te wees teenoor Hom. Mats Ons weet wat dit is om 'n spesiale dag te vier of om fees te hou. Maar ons vier dan nie eens meer al die feeste van die Israeliete destyds nie. Wat kan ons dus uit hierdie gedeeltes in Levitikus leer? <laughs> ons kan leer oor rus en refleksie. Neem tyd om te rus en om oor God se goedheid na te dink. Dit help ons om ons geloof te versterk en te waardeer wat ons het. Dit leer ons ook iets oor dankbaarheid. Ons vier spesiale dae om te onthou wat God vir ons gedoen het en elke dag doen. En ons is dankbaar vir ons seënings wat ons ontvang. Dit help ons om 'n dankbare hart te hê. He. Dit herinner ons ook Die spesiale feeste en daardeur kan ons belangrike gebeurtenisse in ons geloof onthou en vier. Dit help ons om ons geloof lewendig te hou. En laastens leer dit vir ons oor vergifnis. Ons moet bereid wees om vergifnis te vra en om ander te vergewe. Dit maak ons harte skoon en bring ons nader aan God. <laughs> Daar jy maat Deur hierdie feeste en spesiale date leer en te vier, kan ons 'n lewe lei wat God gelukkig maak en wat ons help om beter mense te wees. Tot volgende keer. Totsiens.